Hartlike goeie môre aan almal vooroggend. Eh uh, vertroud gaan goed. Ek groet julle ook in die naam bo alle name Koning Jesus Christus. Ek wil van vooroggend 'n bietjie gesels oor iets wat eh uh, op my hart lê. Ehm um, ek het danie eh uh, so in die laaste week het ek eh uh, 'n verskriklike moeilike opdrag gekry om te doen. En eh uh, ek het so 'n windjie eh uh, ons noem 'n woudie. Hy was so 8 jaar dat hy saam met my 'n pad gestap en uh almal wat die diere liefhebber sal weet sal weet dat baie keer klim daai diere diep in 'n die man se vel en in 'n mens se hart in. en ehm um, weet julle wat hy was ach, altyd 'n pragtige hond en uh, op 'n stadium was ou Jack Russellkie op 'n stadium het hy uitgekom met die erf uit een aand en uh jy so liewe dit maar nou ehm um, So is hy lewe maar die pad loop het, het iemand die hond geskiet met 'n met 'n pellet gun pellet geweer in sy agterlyf en uh, ja die hondjie teruggekom huis toe ons sien hy lek en lek en lek en toe ek nou op hyne van die dag kyk toe hier by die boud area het hulle hom nou daar geskiet en sien die gat wat daar binnekant is en weet julle wat van daar af het daai hondjie se lewe baie baie verander uiteindelik die laaste 2 jaar verskriklik aggressief begin word en uh ja hy het uh, was dit nog so 'n Jack Russellkie wat uh hulle was nou groot chommies die twee en my was baie baie dominerend en hy sal so uit die broutyd net omdraai en die hond byt uh hy het op 'n stadium met hy uh, my vrou in die gesig gebyt baie uh, keer ons kinders en uh dan toe was hy ookie bang om my aan te vat net veral as hy as hy enigstens 'n bedreig voel of voel dat iemand hom wat hy wat hy nie op 'n gemaklike plek is nie dan draai hy om en raak hy verskrikklik aggressief. Ek het altyd vir my vrou gesê, ek kan nie glo, ek kan nie glo hoe aggressief so 'n klein hondjie kan word nie. Hy sal jou flenters vreet, hy sal uitmekaar uitskeer. En ehm um, ek het dit altyd weet, ou sit dit maar in jou agterkop en uh, ou partyke kyk hy ou dit maar mis. Ek bedoel die hondjies kom slaap hier so by jou in die huis in fahal hier enetjie hoe woes hy baie kere daar by my voete geslaap en ehm uh, um, ehm ja ehm um, anyway ehm um, my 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 seun my ouste seun het daande hondjie gekry en die Here sê vir ons ons moet die hondjie hou en eh uh, so 'n week terug ehm um, kom die klein hondjie uit en weer eens sal weet al is hy 'n teef fat hier. Hier hier Jack Russell en ons het al binne die huis in. Uh weer eens trek hy daai ou klein wentjie plat en hy en hy hy't va gebyt. Hy het daarom nie flenter verkeer of stik in gebyt nie. Maar daad ek dadelik besef ons sit met 'n probleem en uh man dit was eers lank daarna nie toe kon staan my seun buite by die huis in. Vragtig hy draai om en hy by die ander die ander Jack Russellkie ook. En uh toe begin ek agterkom maar regtig hier hierdie dit is asof dit half eskaleer. En ehm um, weet julle wat ek het 'n uh, familielede gehad wat van Nepo haf uh by my 'n draaikom maak en wat by my gekuier het vir die naweek en weet julle wat die hele tyd as die kinders by die agtererf was daai kinders ten naby na hond kom of ten naby na hy hond speel jou kleinkindertjies dan kan jy hoor die hond begin kron weet knor en hy raak ijsig grim en sy ore trek terug en die hare staan op sy rug op en ek het ek het weet so 'n week terug het ek besef maar weet jy wat ons ons sal moet reg 'n uh, groot besluit te maak wat wat die hondjie aanbetref en ja my vrou gaan toe ons dat die die nuwe hondjie wat in die wat in die huise gekom my seuns se hond laat ons steril, steriliseer en uh, sy praat met daai uh, vroukie wat werk die dokter nou wat wat by die dierekliniek werk en sy vertel 'n storie en uh, die, die vroukie sê vir ons weet jy wat die tekens is daar uh, sy sy optredes is nie reg en goed nie daar het die vir probleme hulle ons sal ons sal moet reg dink baie ernstig daaraan dink om die hondjie maar eider van kant te maak en uh, ons het gebid daaroor en um, eh uh, die Here het ook vir ons gewys waar ons ook al gaan as ons trek. Ehm um, die hond kan nie saam met ons gaan nie. Ehm um, weet daar's net 'n dag, die Here weet toeliker toere 'n dag, hoeliker toere 'n week, hoeliker toere 'n maand, hoeliker toere 'n jaar en ehm um, ons weet wat beskaare kan daar kom, veral as hy kleinkindertjies by het of môre buite, miskien hierdie klein TV dood en eh uh, ons het toe besluit eh uh, Saterdagoggend besluit ons toe, luister reg, vat daai hond uit. En uh, ek en my vrou ry ons gaan sit daai hond uit en uh, ek wil vandag vir julle sê dit is die eerste seer wat daar is. Ek wil vir julle sê ehm beskilder. Dit word te kyk verstaan nie. Ek het ehm um, ek ry daar weg en 'n ou probeer sterk wees, maar jy kan nie Ek dink vir myself, weet jy wat, ek het vandag 'n boodskap. Ek wil vandag vir elke ouer wat voor 'n hospitaalbed sit en kyk hoe sy kind stelselmatig agteruitgaan aan kankers en op 'n ouer van die dag die laaste asem uitblaas. Ek kan nie ek kan myself in dink, ek kan myself in daai ouers se skoene sit hoe dit moet voel nie. En ehm um, of ouers wat wat se kinders binne se konnes van hulle weggenem word met met karongelukkige of ou in jou horta weet as ek, as ek soveel seer en ongemak in my hart het oor 'n dier dan dink ek vir myself weet jy wat as ons baie keer so luister op Facebooke en al hierdie goed dan praat mense so maklik van van oorlog en wapens opneem en mense dreig en doodskiet en die disrespek wat 'n mens vir lewe sien in hierdie land dan dink ek vir myself weet jy ek is dan As daar iets fout met my. Want ek kan myself nie indink hoe moet ek voel as ek so hoor 'n hond voel? Hoe sou ek ooit in my lewe voel as ek iemand moet doodskiet of iemand moet doodmaak? Ehm um, of verantwoordelik is vir 'n kind se dood, uh of of vir 'n vir 'n vrou se dood. Weet jy ons mense praat baie keer so vinnig. So vinnig, so vinnig en gemaklik van oorlog en reg in eie hande vat en genoeg is genoeg en ons tel die wapens op en ons skiet mense dood. Weet julle wat nê, nee, ek ek kan myself hier, ek kan myself in daai skoene sit om te dink ek moet ander mense lewe gaan vat nie. As ek so voel hoor 'n dier, dan dink ek vir myself, weet jy wat, ek kan ek kan myself indink. Hoekom die Here daai woorde in die Bybel gespreek het dat wie wat gryp na die swart sal val deur die swart. Elas die voorbeeld wat die apostels en die weet Paulus, Petrus, Stefanus, Jakobus, Filippus wat daai apostels vir ons die voorbeelde gestel het om nie wapens te koop, nie wapens op te tel, nie reg in eie hande te vat, nie te gaan oorlog voer nie. Maar weet jy wat as jy lief het vir God en jou hart in die gees van God dan sukkel jy. Jy sukkel hom net eers daaraan te dink om iemand anders se lewe te neem. En weet julle wat vir my was dit soos berg Ararat wat ek moes uitklim vanoggend om uh, um iewaar het sê dit vir my gevoel soos Abraham wat sy vrou is wat sy wat sy seun Isak moet gaan opoffer. Uh d -d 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 -d, jy weet wat nê nee, dit is dit is 'n verskriklike gevoel. En om dit deur te voer. Ek weet dit was in gehoorsaamheid wat ek weet die Here het vir my gewys. Hierdie hond kan nie saam met julle gaan. Hierdie hond is aggressief. Daar's fout. En ek praat veraloggend hoe as nou die hond uitsit. Ek uh, vra ek vir die vroutjie, ek vertel haar, sy sê vir my, koord, jy maak die regte keuse en besluit. En ek vertel haar van, van wanneer die hondjie se 'n draaipunt gekom het met die mense wat iemand wat hom geskiet het met 'n pelletgun, met 'n pelletgeweer. En sy sê vir my, ja, dit kan dit natuurlik wees, maar dit kan ook wees dat hier hom verkeerd ingeteel is dat dit 'n boetien 'n sissie tipe hond is as ek dit so kan verduidelik. Ehm um, en wat die geen in die reg is nie wat wat dit begin tekens wys ehm um, hoe ouer die hond word en en hy word bedreig. Ek bedoel daai daai skietery wat hy raak geskiet is is maar net 'n uh, is maar net dit uh, die cherry op die koek. Dit is maar net soos 'n skakelaar wat klik in sy in sy in sy kop en uh, hy gaan oor na selfverdediging toe dit, dit dit bly nog steeds natuur. Dit is Uh, wat sy vir my gesê het is dat daar's baie baie dinge, weet baie mense sê hulle het opregte honde. Uh, hulle gee veel opregte papiere dat die hond opreg is. En baie mense sal enigiets kelm doen en agterbaks doen net om geld te maak uit hierdie uit hierdie manier van telere uit. En uh, ek af vandag wil hulle sê jog, dis die seersste seer om weer dis so 'n kind wat jy moet gaan uitsit. Vir my dit gevoel soos Isak dis Abraham wat vir Isak moes gaan uitsit. Dit jy jy loop so pad. Ek bedoel al daai diere, hy braai saam met jou, ehm um, hy slaap saam met jou. Hy beweeg saam met jou en ehm um, ja, hierdie aard van my is fyn en flenters. Ek is um, so hartseer. En uh, ek voel geestelik totaal en al siek. Nou hierdie chommy van hom, hierdie ander hondjie wat ons het. Wanneer ek terugkom met ons nou die hond vat, nou daai hond Hyel mens, dis, dis, weet as ek nog nooit gedink het hoe dit emosioneel het niet, ek dit vandag gesien in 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 die in sy jongmeisie en sy vriend, sy hart. O, hyel toe kom vat. Dis asof hulle dit geweet het, gevoel het gevoel dat iets is nie reg nie. En weet julle wat van dit ek teruggekom het? Spring hy op my bed en hy loer die hele tyd by die venster uit. Wat hy soek, hy soek daai vriend, hy soek vir ou Woosie. En eh uh, dit wys jou maar net, ehm um, alles is dit 'n dier. Hulle het gevoel, hulle te hart. Hulle kyk op na jou en hulle is afhanklik van jou maar hulle is lojale teenoor jou en hulle is lief vir jou. En ek wil vandag vir julle sê nog 'n gedagte wat by my opgekom het is hoe moes Jesus Christus, hoe moes die Vader gevoel het toe hy sy enigste gebore seun vir ons gestuur het? En eh uh, hoe hom gevloek het, hoe hom gespoeg het, hoe hom geklap het, hoe hulle sy klere van hom afgeskeer het, hoe het hulle hom sus soos, soos wolwe van alle kante af bekruip en geslaan en getuister en uh ons weet die grootste belaglike onmenslike gruwelike dare wat op hom uitgevoer is en dan dink ek vir myself hoe tel hom sonder gevoel aan 'n kruis vasgekap sonder om hom kos te gee, sonder om hom water te gee en toe dit nie genoeg is om te steek nog 'n spies in sy in sy sy Da dink ek vir myself, wat moes die Vader deurgegaan het in die hemel om weet ons weet God is 'n emosionele God hok. Ons sien hoe word hy kwaad, ons sien hoe kan hy hart versag, hoe kan hy hart verhard? Dan dink ek vir myself, hoe moes hy voel om te sien wat sy eie skepingswerke met sy seun aanvang, omdat ons mense te blind en doof is om die ware vyand te sien. Daar sê die Here hart te duidelik in die woord Efesiërs 6 vers 12, wie is ons vyand? ons vyand is die te vlese bloed die wat teen elke bose mag in die lig. Ek wil vandag vir jou sê as jou vyand 'n wit mens is, as jou vyand vandag 'n bruin mens is of 'n swart mens, wil ek vandag vir jou sê jy's in die wêreld en jy word geestelik so blind en doof gemaak. Jy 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 besef nie, jy erken nie, jy verstaan nie die geestelike aspek van ons geloof nie. Ons het gesien hoe vir die Here 'n man soos Paulus of Saulus het biddedrie dae gemaak om een van die grootste apostels in die Bybel. Wil ek vandag vir jou sê, wat kan God vir jou doen? Wat kan die Here vir Sirer Ramaphosa, president Sirer Ramaphosa doen? Wat kan die Here vir enige persoon witbrein en swart, man, vrou, kind in hierdie land en in hierdie wêreld wat kan die Here vir ons doen? Maar die probleem is omdat deur misleiding en dwaalleer en deur valse leerstellings se leermeesters soveel mense blind en doof gemaak hier buite. Soveel mense het geestelike ketting om hulle voete en hulle luister na homself, na ander en hulle luister nie na God nie. Dis wat Satan doen, my liewe broer, suster. Hy roer die pot van geweld, haat en misdaad. Want hy soek doodbloed te vernietig en dis wat hy doen. Hy stuur tussen wit en swart en bruin en swart en bruin en wit. Dis wat hy doen. Hy stuur. Hy sit in die middel van die land en geestelik val hy aan en uh, veroorsaak hy baie baie, baie gevoelens en opstandigheid en hartseer. Hierdie al hierdie misdade wat ons in ons land sien in haat en wrokke en seer en pyn en dit wat hy wil hy stuur al hierdie goed op en daar waar die manne mekaar vat en mekaar vloek en vervloek en sleg sê en hulle wapens en hulle patrone skerp maak hulle mense skerp maak om ander mense dood te maak daar staan hy terug en hy staan heeltemal een kant by die hek en hy lag almal van ons uit ek hoor vandag vir julle sê Miskien 10 jaar terug in my lewe 'n goeie opregte goeie rasis was wat ek enige vorm van rassehaat met die volle mag van die tong terugbeklei het wat ek op daai stadium seker in die bank sal gewees het om saam met ander manne die wapens op te lig en te sê weet jy wat sit jy net jou voet in my erf sit jy net jou voet op my plaas ek skiet ek vir jou vyande vletters dood weet julle wat ek kan vandag my hand op steek en sê weet julle wat die liefde van God was nie in my hart nie Vandag het ek die Heilige Gees in my hart en ek voel die pyn en die seer van van 'n van 'n dier en, en en van liefde. En ek dink vir myself ons het heeltemal die, die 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 pad misgeloop en, en ons het heeltemal weggedryf van dit wat God van ons wil hê. Dis hoekom die wêreld te plekke soos ons vandag sien. Ek dink aan elke baan, 'n maan, 'n kind 'n vriend, 'n vriendin, 'n familielid wat op die Kaapse vlaktes vermoor word, wat te plakkerskampe vermoor word, wat in oorlog vermoor word, wat op plase vermoor word, wat in dorpe en stede vermoor word vir die mees belaglikste redes. Daar's da soveel disrespek vir lewe op aarde. Dan dink ek partykeer aan hoe veel vrouens die gevoel binne hulle harte dra van lewe wat hulle kan voel, daar's 'n babatjie in hulle lewens in hulle baarmoeder, hulle kan dit voel, hulle kan dit aan hulle liggaam voel. En op die ouer vyf dae wat hulle die druk van 'n eggenoot of die druk van 'n vriend of van ouers of familie die aardige gruwelikste besluit moet neem om daai kind te aborteer, nou voor daai kind die lig gesien het in die lewe. Daardink ek vir myself, daai pyn, daai seer as ek As ek vergonse pyn en seer in my hart voel, hoe moet hoe moet hy hoe moet daai vrou vir die res van haar lewe met dit saamleef? Hoe moet sy vir die res van haar lewe wonder hoe sal hy kind gelyk het wanneer hy of sy grootes hoe hulle getrou het, hoe ou oud geword het? Het hulle die regte besluit te gemaak? Hoe hoe baie van hulle self kwaal ek nie vir die res van hulle lewe omdat Satan geestelike kettinge om hulle voete geplaas het? omdat hulle mislei het deur sonde deur die appel wat hy voor hulle geplaas het om daai appel te byt en daai en daai moeder te gaan pleeg. Ek kan net vir daardie vir julle sê, vanoggend, ek is siek, ek is geestelik siek, my hart is seer. En ek voel ook op 'n manier menslik. Ek voel vir daas is 'n Christen wat omgee. Maar weet jy wat? Dass mense val om jou, mense word vermoor en doodgemaak en jy sien die disrespek vir lewe in hierdie land. En dit is vir jou normaal dan kan die gees van God in jou hart is nie. Of jy vandag gemeenste wat jou hand opsteek, vir wit mense, vir bruin mense of vir swart mense. Het jy natuurlike keuse en ek sal jou respekteer. Dis in elk geval jou godsdienstige reg. Om te verskomend my. Maar die Here het my geleer om onpartydig in my lewe te wees. Die Here het my kom leer dat alle lewens maak saak, vir bruin en swart man, vrou en kind in hierdie land en in hierdie wêreld. Of vir in die lig, of vir die lig van hierdie wêreld sien dit of jy nog in jou ma se baarmoeder geskape lê en nog nie die lewenslig gesien het nie. Elke lewe maak saak. Ons almal is as beeld van God geskape. En nooit, dan kan jy vandag sou weet waar God in die hemel is. Kan ek julle vandag verseker, dit was nooit God se perfekte wil en plan vir die mens atooseliefteloos so en haatlik en liefteloos en met wraak en haat en hartseer en onvergewensgesindheid in ons harte rondloop. Dit was nooit God se perfekte wil en plan nie vir ons lewens. Hy God gee vir ons almal 'n vrye wil en keuse. En as jy vandag 'n mens is witbrein of swart wat vir jouself die reg toe eien om iemand anders te gaan vermoor of dood te skiet of met keel af te sny om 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 reg in eie hande te neem om 'n vrou te gaan verkrag of 'n kind te misbruik. Maar ek vandag wil sê die liefde van God is nie in jou hart nie. En dit is regtig tyd. Ons staan voor baie baie groot keuses in ons lewens voor. Ons en mense gaan keuses en besluite maak. Baie mense luister na homself, baie na ander, baie luister nie na die stem van die Heilige Gees nie. Baie mense luister na allerlei politieke leiers, partye, ikone, mense wat self dink hulle is God hier buite. Ek wil vandag vir julle sê Die raad wat ek vandag vir elkeen van julle het, hou vas aan die Bybel. En onthou altyd die woorde wat Christus Jesus vir ons kom leer het. Jy moet jou vyande lief hê soos jouself, seën die wat jou vervloek en bid vir die wat jou vervolg. Onthou, vir vandag is jou vyand nie in vleesie, dit wat jy voor jou sien nie, maar die geestelike magte wat deur daai persoon manifesteer. Onthou jou liggaam bestaan uit 'n siel gees en 'n vlees uit. Onthou dit altyd. Moenie die verkeerde vyand gaan beklein nie. Ons vyand is 'n gees dat die satan en sy bose magte wat uit die hemel uit gewerp is wat soos 'n bliksemstraal op hierdie aarde neergeval het. My liewe broer, suster, hulle het in opstand en hoogmoed teenoor God gekom. Hulle wou nie onder God se gesag nie buig nie. En ons Vader het hulle uit die hemel uit gewerp. En weet jy wat? Hulle gebruik hierdie wêreld met al sy lekkerneiem om ons saam met hulle in die verderf in te trek. Jy kan dit nie sien wat jou gees is oorgestoe. Maar as jy vandag jou hand opsteek en jy sê vir my koort ek is 'n Christen, wil ek vandag vir jou sê As jy dit vir my sê, moet jy kan staan op die woord Jakobus 2 vers 14 tot 17 sê die Here geloof gaan gepaard met dare en dare gaan gepaard met geloof. Jy moet dit wat jy met jou mond bely, moet jy kan uitleef. Jy moet dit in die daad kan voeg. Dit wat jy met God praat in jou kamer, moet jy as jy by jou hekke van jou huise van van jou deure van jou huis uit beweeg, moet jy dit kan gaan uitleef. Anders is jy hipokrit. Jy moet God met mond en hart kan aanbid en dien. Jy moet besef en jy moet weet dat ja, jou liggaam bestaan uit te siel, gees en vlees. As jy glo in die Heilige Gees wat jy ontvang het toe jy die Here aangeneem het, kan jy daai Heilige Gees sien? Ja of nee? Nee, jy kan nie. Nou net so kom Satan en sy bose magte ook na jou toe en hy kan jou geestelik aanval. Maar hy kan jou ook vleeslik aanval wat hy deur mense manifesteer. En Jesus Christus het vir ons kom leer 'n boom word aan sy vrugte geken. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte daarin is slegte boom ofkie goeie vrugte nie. En ek wil vandag vir jou sê, weet jy wat? Enige sonde vergeebbaar, baba, as jy die Heilige Gees laster. vir elke verkrachter, elke modenaar, elke pedofiel, vir elke dief, vir elke verkrachter, vir elke egbreker, vir elke dwelmsmokkelaar of handelaar, verslaafte. As daar genade, vir elkeen van julle wat af godsdienste daarmee bedrywig is, valse instansies en praktyke, as daar genade. En ek wil vandag vir julle sê pas op dat jy nie die verkeerde dat jy die man speel in plaas van die bal nie want God het alles en almoe geskape my liewe broer suster jou vyertese gees dit is nie 'n vlees nie en ek kan vandag vir julle sê weet jy waar lê jou krag in gebed nooit in my hele lewe wil ek hierdie gevoel wat ek vandag in my hart het vir die res van my lewe in my hart ronddra en dink ek het dit aan 'n ander persoon gedoen nie Ek kan myself inhoekom 'n ander persoon in oorlog dood te skiet of op 'n op 'n plaas op te stap en sy vrou en sy kinders te verkracht en sy keel af te sny of binne 'n plakkerskamp kinders te misbruik en te molesteer, hulle in die in gutters in te gooi. En selfs op die Kaapse vlakte omdat jy omdat jy geld tekort het vir jou volgende fix met dwelms wat jy reg in uie hande vat, daai ongelisensieerde wapen vat en onskuldige mense doodskiet om te kan kry wat jy wil hê nie ek kan myself eendink hoe voel dit om bloed op my hande te hê nie weet jy wat ek voel vandag op as is 'n modenaar omdat ek daai hond moes uitgesit het en dis 'n dier 'n dier wat nie eers 'n gees het nie hy het 'n vlees en net 'n siel maar nooit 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 wil ek dit aan iemand anders te doen nie dat ek vandag vir jou sê die Here sê dat hoe kan jy as jy jou eie broer wat jy kan sien liefhet jy hoe kan jy die die Here wat jy nie kan sien hoe kan jy hom liefhê hoe kan die liefde van God in jou hart wees die woord sê God is gees ons moet God in gees aanbid en ek kan vandag vir jou sê dat as jy die Heilige Gees in jou hart ontvang het God wil nie saam met jou moord pleeg nie God wil nie saam met jou mense gaan doodskiet en en mense vermoor nie As jy die Heilige Gees in jou hart het, God wil nie saam met jou gaan rondtoer en verkrag ander mense aan dwelms uh uh mense met dwelms verlei. God wil nie saam met jou besig wees met afgodsdienste. God is heilig, ons moet ook heilig lewe. En jy moet vrugte kan dra van die Gees wat binne jou lewe. My liewe broeders sê ek het ek het baie seer vandag in my hart. Maar hierdie was die boodskap wat te Martha my kan myself dit indink, hoe moes God voel? Hoe moes die Here voel toe hy daar bo afkyk hoe die Joodse volk, sy verbondvolk, sy eie mense hom totaal en al verwoes het en hom gespoeg het en geklap aan die kruis vasgeslaan het sy eie mense. Hoekom? Omdat hy die waarheid gepraat het, omdat hy die waar deur wie deur sy eie mense sy aan die kruis vasgespijker. En weet jy wat? Hulle was so arrogant dat hulle tot vir die Romeinse Pontius Pilatus gesê dat weet julle wat mag die vloek van van hom wat dit wat hulle besluit het om op te hou wat hulle mag die bloed van Jesus Christus as 'n vloek oor hulle nageslag wees oor die bloedlyne wees. Dis so arrogant hulle was omdat hulle op daai spesifieke stadium gedink het hulle is reg. En toe was hulle al die pad verkeerd. Ek kan myself indink hoe mos hulle gevoel het hoe hulle dit tot die toerealiteit toe hulle tref dat hulle die verkeerde persoon doodgemaak het in 'n lewe wat hulle die Christus die Messias aan die kruis vasgekap het ek hom myself indink as ek voel soos ek vandag voel hoor my ou klein hondjie hoe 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 moet hoe moet hulle gevoel het en weet jy wat wie wat wonderlik van van die evangelie van Jesus Christus dat dit tot vir sulke mense ook genade is Ek het gevoel ek wil vandag hierdie boodskap na julle toe bring. Omdat ek vir julle wil my hart, ek wil vir julle sê dat mense praat so vinnig van oorlog en moord en dood en tel op die wapens en sit jou voet dit op my plek en ek skiet jou moorddood. Weet julle hoe groot is God? Weet julle hoe magtig is hy? Hy het er 6 dae hierdie hele wêreld met alles wat jy sien, alles het hy geskaap. Elke dag wat jy oopmaak, is 'n nuwe skepingsdag. Hy hy, hy God skep nog al die pad. En weet jy wat jy kan besluit vandag? Gaan jy jou geloof in wapens sit? Gaan jy jou geloof in bomme sit? Gaan jy jou geloof in messe sit? Gaan jy jou geloof in mense sit? Gaan jy jou geloof in politieke partye en ikone plaas? Of gaan jy jou, die geloof wat jy vir almal vertel dat jy 'n Christen is, gaan jy gaan jy geloof in jou voete sit en staan vir wat jy glo en God vertrou in goeie en slegte tye, laat dieselfde God wat jou gesiende met wat jy vandag het, dieselfde God sal dit deurvoer en dit beware en beskerm. Maak nie saak wat op jou pad kom nie. Want met daai selfde geloof, sê jy God vertrou dat die Here op die uiteindelike dag geregtigheid sal uitgeskiet. My liewe boetie en sussie, daar is nie 'n wenner in oorlog nie. Daar is nie 'n wenner, daar is nie 'n wenner in oorlog nie. Hoor wat ek vanal weet jy wie is die wenner in oorlog? Satan. As mese mekaar vat, wit brein en swart, maakie saak van wat jy kyk, watter kant af kyk jy. As God se skepings werk en mekaar vat, in die Bybel en in die kas bær en mekaar doodskiet en mekaar keelafsny, mekaar vermoor, lag Satan julle almal uit. Hy lag julle uit, hy lag vir julle, hy bespot julle. En julle sit te leerstelling in 'n grap vir die wêreld. As jy sê jy's 'n Christen. My lieve boetie en sussie, daar sit een wenner in oorlog. En dit is Satan. Ek gou vanaand gaan vra enige pa, gaan vra enige oupa, gaan vra enige vriend of neef wat in die oorlog was. Gaan vra hulle of daar wenner in oorlog is. Al ons ouers, baie van ons oupas het gaan mense doodskiet in die apartheid oorlog en hulle teruggekom en weet jy wat? Jy wat s'n hulle woorde vandag vir my? Alles was verniet. En hierstel ek te wel groot deure van vloeke oor hulle lewens oop gemaak omdat die regering, die staat vir gesê jy, jy doen nie regte dink terwyl Jesus Christus vir hulle gesê het jy mag dit nie doen jy mag nie moord pleeg jy nie, wie die wie gryp na die swaard val die, die swaard en ek wil vandag visie waar is jou geloof is jou geloof in die Here of is jou geloof in mense of is jou geloof in jou wapens of in jou en jou uh veiligheidsorganisasie en jou chap sekuriteit of jou jou kragdrager om jou perseel. Waar's jou waar's jou geloof? Ek wil vandag vir julle sê ons staan voor groot groot keuses in ons lewens in hierdie land. En jy het 'n vrywillige keuse. Dis jou godsdienstige reg om te besluit wat jy gaan maak. Ek wil hierdie boodskap vandag hart en duidelik afbring. Ek het 'n oom familielid wat in die oorlog moes hulle eet aflê jy mag nie praat wat haar gebede is en die eerste plek sê die Bybel jy mag nie eet of 'n belofte maak jy laat jou ja jou ja wees en jou nee jou nee alles meer wat van alle wat meer van daar af alle wat meer van daar af kom is van die bose. Alraai dit is wat die Bybel jou leer. Maar as alreede eet en beloftes gemaak, hulle sal nie praat wat op baie oorlogvelde gebeur het nie. En weet julle wat daai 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 familielid van my Sy werk in die oorlog was daar waar mense stikken geskiet is, vlenters en stukkige geblaas is. Was hy 'n medika? Hy moes hy, hy moes al die stukkies vir stukkies soos 'n puzzle daai mense bymekaar saamvoeg. En weet julle wat hy teruggekom van daai oorlog af, die apartheid oorlog? En sy lewe was nooit ooit ooit weer dieselfde. Tot vandag toe as jy hom vandag sien, sê jy dink hy's mal. Hy het alles in sy lewe verloor, sy huwelik, sy kind, sy werk alles wat hy by mekaar gemaak het, sy familie. Maar weet jy wat, jy kan hom amper naas vat toe omdat hy geestelik so siek is. En ja, die Here kan hom genees. Maar tyd is in God se hand, my liewe broer, suster. Ons het nie 'n stok en klip in die hand om te besluit wie gaan hemel toe en wie nie. Ons het hierdie mag in die hand om te besluit wanneer bekeerde persone wanneer jy kan dit gehoorsaam wees as God die opdrag gee. Maar ek kyk na so 'n tipe persoon, dan vra ek vir myself die vraag: Was dit die moeite werd? vir vol kan vaderland vir eendrag maak magt is sy hele lewe vrientre weet jy wat waar is die politieke leier van daai tyd waar is die regering wat hom gestuur weet jy waar is hulle nowhere to be seen en ja natuurlik vergewe mens mense ons moet vergewe god sê as jy ander mense kan vergewe nie kan kan god jou nie vergewe nie maar sodat ons mense mislei word omdat ons luister na mense en na ander maar ons luister nie na god nie Ons kry nie ons opdragte van die Heilige Gees af nie. Weet jy wat ek, ek vandag vir julle sê, ek voel die pyn in die seer vandag van 'n ou klein hondjie. Dit een van my beste vriende is. Wat daar is, hy was so lojaal, nooit teruggepraat nie. Hy het nie sommer aan my gebyt nie, maar hy het aan my gekrom as hy sien ek wil hom pak, slaag jy of wat hy stout is. Een van my beste vriende. Moes ek vandag die keuse maak om daai hondjie te gaan uitsit. En ek wil vandag vir julle sê Dit is nie maklik nie. Nooit in my hele lewe wil ek voor iemand staan en die keuse in my hand neem om 'n persoon se lewe te vat nie. My lieve broer en suster. As hulle wil vermoor moet hulle maar kom vermoor. Laat die dooie is die dooies begrawe, volg jy my. En dit waar ek is vandag. Hulle kan my vleeslik doodmaak, maar hulle kan my siel en gees nie doodmaak nie. Filippense 1:21 sê die Here vir ons om te lewe is Christus om te sterf vir ons wins en God moet verheerlik word. Daar's Jesus, het hy verdien om, om tot te gaan, om vermoor te word. Nee, nee. Jy weet wat, dis die prys wat hy moes betaal het as koningskind van God sodat sy Vader in die hemel verheerlik word. En dis waar ek is vandag. Wat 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 ook al hier buite kan moet gebeur, moet gebeur. Maar ek soek Ek╰s geen wapen in my hand nie. Ek wil vir geen mense dood verantwoordelik wees nie. En ek sê nie vandag wese sitting duck en staan net nou maar terug en maak die hekke oop dat hulle jou kom vermoor en jou vrou verkraggel nie. Nee, dis nie wat ek sê nie. Wat ek vandag vir jou sê, is soek die stem van die Allerheilige God op. Kry jou lewe reg. Jy moet nie net weet van God nie, jy moet hom persoonlik ken. Jy moet met hom kan praat. Hy moet jou kan stuur, hy moet jou kan gebruik. Hy moet jou kan Hy suiwer nie in nie en hy slaap nie. Hy beskerm jou. Daar's soveel beloftes in die woord. Maar dan moet jy hom ken. Die woord sê my skape sal die herder verstem. Kan hoor, dit staan in die Bybel om die boek vol te maak nie. En weet jy wat? Ek het vandag gevoel, hoe voel dit om pyn en seer te kan hê? Ehm ja, dit is nie lekker nie. Ek dink elkeen van ons wat al voor 'n graf gestaan het van 'n geliefde, daar's niks wat so hard slaat soos die dood nie. Niks, da's niks, daar's niks of dit nou 'n dier is of dit 'n mens, daar's niks, absoluut niks wat so hard slaan soos die dood om te weet daai daai hond of daai dier of daai kat of daai mens of daai kind van my kom nooit ooit weer terug nie. En nooit in my hele lewe kan ek myself indink wat 'n ouer deur gaan wat sy kind moet begrawe nie. Dit dit is verskriklik. Ek dis nie die Here wat 'n gebroke hart kan terug aan mekaar sit. Maar ek wil vandag vir julle sê Dit is nie maklik nie. En ek dank God elke dag in my lewe wat ek nooit reg in eie hande geneem het of my ore mislei het of uitgeleen het aan mense wat my verplig het om ander mense dood te maak nie. Ehm um, vroeër in my tye toe ek my besigheid gehard het en trokke bestuur het, het drie mense het ek drie mense se lewens geneem. Een het oor die pad gehardloop terwyl die treiler oor hom Anderjene het kop aan kop in die trok vasgehardloop een nag, hy het seker nie reg geonderskei nie. En eh uh, anderjene het onder my treiler ingejaag. Dit was nooit my skuld nie. Maar weet jy wat tot vandag toe kan ek vandag vir julle sê hier sit ek, ek praat met julle daaroor wat ek dink aan daai mense. Fyn wit bruin of swart, dit maak nie saak nie. Dit gaan oor jy was op 'n verkeerde tyd op die verkeerde plek gewees of daai persone was op 'n verkeerde tyd op die verkeerde plek gewees en hulle lewens is weggeneem. Dit bly jou altyd by, jy kan dit nie vergeet nie. En ek wil vandag vir julle sê ek het 'n vriend gehad op skool. Ek was baie lief vir hom. Hy was vir my kursuspaar baie belangrik. En uh weet julle wat? Ek het ek het hom op, op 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 ek het hom op 'n tyd verloor wat ons verskille met mekaar gehad het. Ons het baklei en ons het mekaar sleg gesê en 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 weet julle wat? Ons is kwaad uit mekaar uit. En weet jy wat maande daarna jare daarna ontvang ek 'n oproep dat daai daai eensde vriend van my van die sesde verdieping van 'n woonstelblok afgespring het en ehm um, ja of dit selfmoord was en of dit ongeluk was vandag maklik 18 jaar later as dit ooit so lank is dink ek altyd by myself Dit is lekker om te weet dinge. Ek dinge was nie reg teenoor ons nie. En ek wil vandag vir julle sê, weet julle wat, as julle vandag na hierdie boodskap luister, maak vrede met mekaar. Maak vrede, vergewe mekaar. Maak nie saak of jy reg is en ek is verkeerd of jy is reg en 'n ander ou is verkeerd of hy is reg en jy is verkeerd. Weet julle wat? Dit is eenvoudig nie die prys werd om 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 terwiet in jou hart maar kon dit beter maak maar daai persone is nie meer daar om dit beter te maak. Jy weet julle wat my liewe broers en susters? Daai vriende sal my altyd bly by. Altyd ek dink aan hom. Ek dink aan hom. Ek dink aan hom ons skool, die goeie tyd wat ons saam gehad het en dan dink ek partytjie ons het ons het so vieslik beklei en mekaar sleg gesê vir vloek. Was dit die prys werd? Was dit ons vriendskap werd? En vandag is hy nie meer daar nie. Maar ek dink aan hom. Ek het nou daai dag voor gehad om sy ouers en sy but dit wete kan sien. En eh uh, net te sien dat die man al reg is en dat hulle gesond is en dat hulle aangaan en die ma sterf, dan dink ek vir myself, joh, hoe, hoe kry dit reg? Ek kan myself as ek so 'n hond voel. Hoe hoe moet jy voel as jy jou kind moet begrawe en veral op so 'n manier wat hy so ver geval het van 'n sesde verdieping af. Of jy's miskien 'n ouer vandag wat jou kind op 'n plaas verloor het of 'n ma of 'n pa wat vermoor is of 'n kind en die plakkerskampe wat misbruikers vir krag is, vir wurghers is, is soos 'n hond in 'n gutterin gegooi is of daarop die Kaapse vlaktes disrespek vir vrouens en vir kinders, disrespek vir lewe. Mense wat so maklik doodmaak, gevoelloos. Dan nou vra mense vir my, hoe doen 'n mens dit? Is hy siek in sy kop? Weet jy wat? Die die die, die aarde is boos. Hoe hoe kry mense dit in sy hart om swiers te doen? Weet jy hulle wie's verantwoordelik vir alles? Alles pinpoint na een woord toe en dit is Satan. Dis hy, dis gees. Alles is gees, my liewe broer, suster. Asby die vyand begin identifiseer vir wie hy werklik is. Want as ons mense nie gaan begin opstaan in geestelik, ons vertrou op God stel. En vir die Here bid om ons land te kom herstel nie. Gaan dit net erger en erger en erger raak geweldige misdaad raak ons almal en dit sal sou aanhou tot elke suid-Afrikaaner op sy knie neergesit word. Die Here soek ons daar. Daar op ons knie. Want daar kan hy met ons werk. En dit is tyd dat ons ophou vingers wys na ander mense of dit nou jou president of jou regering is of wie jy ook al wil sla met klippe en met stokke. Dit is tyd dat jy ophou vingers wys. Begin kyk na jouself. Kom ons soek Kom ons s'kyk op blye mee eers in onsself voor ons dit by ander mense gaan soek. Ek wil veral net hierdie boodskap met julle gedeel het. Ehm um, dit klink snaaks, maar ek wil vir julle vra bid vir my. Ehm um, ons is in groot geestelike aanval. Ek glo nie julle mense besef. Daar's 'n prys om te betaal vir die werk wat ons doen nie. En ehm um, geestelik is daar verwoede verwoede aanvalle wat op jou geloods word daagliks in jou lewe en dit is nie op jou is dit op jou vrou of is op jou kinders is op jou diere is op jou perseel is op jou huis is op jou finansies is op jou gesondheid dis op jou verhouding met medebroers en susters in die een lig van Christus dit is aanslag op jou werk jou bediening jou verhouding met God want Satan haat jou vir hom is jy bedreiging en ek kan vandag vir julle sê as jy dit S 'n gewone Christen is wat Sondag kerk toe gaan, koppies koffie drink en 'n koeksister eet. Dis jou Christenskap, as jy nie weet waarvan ek praat vandag nie. Maar die wat die Here ken, wat sy stem ken en wat Satan ken, sal weet waarvan ek vandag praat. Bid vir ons, bid vir my, bid vir my bediening, bid vir my gesin, my familie. Bid vir jouself, bid vir jou eie familie, bid vir ons land. Bid vir ons president, bid vir ons leiers vergewe hulle my God want hulle weet nie wat hulle doen nie omdat hulle blind en doof gemaak word deur Satan deur die boosheid deur Satan en sy bose magte my my liewe broers is te luister mooi wat ek vandag vir julle kan sê dit is net God en God alleen wat Suid-Afrika kan verander jy gaan nie jou uitkoms in 'n wapen kry nie dit gaan nie help al wat wil saai koop volgende opstande genereer en mense by mekaar trek en reg in eie hande neem dit gaan absoluut niks helpie jy kan jou hoop gaan soek by ander presidente van ander landsleiers oor see jy kan nou maar betoog jy kan maar die strate blok jy kan bordere rond swaai jy kan petisies teken gaan jou absoluut niks helpie niks want jy sit jou vertroue in dit wat mense sien jy verwag hoop van ander mense af Jy staai op vertrou en mense jy verstaan jy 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 staan nie jou vertrou in God nie. Hoor vanaf wat ek vandag vir julle sê ons mense sal op ons knie moet kom. En ons sal die allerheilige God moet opsoek in ons lewens. Wit, bruin en swart, almal wat hulle self Christene en wat glo in Jesus Christus die Messias, die seun van God, wat glo dat hy Hy die Maagd Maria gebore wat aan die kruisvors gesterf het, laat Vader hom uit die 3de dag laat opsta het uit die dood om laat opvaar het na die hemel toe. Hy sit aan die regterkant van God. As jy dit met jou mond bely met jou hart glo, as jy my broer in die Here Jesus Christus, as jy nie om watter klere jy vel, jy het nie, as jy nie om watter taal jy praat, wit, Afrikaans, Engels, Noor, of Tsotsi, Zulu, as jy nie om jy in Israel bly, Nieu-Seeland, Australië, Amerika, Engeland of Suid-Afrika nie. Matteus 12 46 tot 50 sê die Here wie's my moeder wie's my broers wie's my susters die wat die wil van God doen ek kykie na jou vel kleine ek kykie na die taal wat jy praat ek kyk wat binne jou hart aan gaan ek kyk wie is daar is Jesus daar of is Satan daar en as Satan wel daar is moet jy weet ek bid vir jou en dat my Here, my Skepper, my Koning vir my leer om te bid vir jou want die probleme is in gees en nie in vlees nie en elke stil is vir God belangrik. Jesus Christus het nooit sy rug op niks en niemand gedraai nie en ek beplan ook om dieselfde te doen nie. My liewe broer en suster, Psalm 121 sê die Here, waar kom jou hulp vandaan? Jou hoop kom van jare God wat hemel en aarde geskaap het. Jy gaan nie jou hoop by politieke partye en leiers kry nie. Jy gaan nie hulp by hier konne kry nie. Jy gaan nie hoop en wapens kry nie. Jy kan nie jou jy gaan nie jou help by ander presidente, dan landsleier van ander lande oorsee kry nie. Hy gaan jou help net by die Here kry. Hy kan jou bewaar, hy kan jou beskerm. Hy kan jou bo natuurlik beskerm, bo natuurlik. Maar hy kyk wat binne jou hart aangaan. En my raad vandag aan almal wat vandag na my luister, bekeer. Gaan doen selfondersoek bekeer erken bely en distansieer van die sondes in jou lewe gaan vir bevryding laat jy siel gees vlees verstand en hart gesuiwer en geheilig kom voor die oë van die almagtige God as die Here vir jou is wie kan teen jou wees dieselfde God dieselfde Heilige Gees wat Jesus uit die dood het opstaan daai gees kom lewe binne jou as God vir jou is wie kan teen jou wees hy bewaar jou hy beskerm jou hy is daar vir jou En ek kan vir daardie vir julle sê, daar sal nie haar van jou kop afval. Geewapens sal teen jou gesmee word. Geen haar sal van jou kop afval soniewil van ons Hemelse Vader nie. Onthou altyd die woord sê dat niemand sal iets op aarde kan doen as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie. My lieve broer en suster, kyk wat het God die Vader, ons almagtige God met die Farao gedoen in Egipte. Die Farao het eers geglo in in God die Vader nie, maar God het met hom kat en muis gespeel. Hy het sy hart versag, hy het sy hart verhard. En op 'n oefendag hier, ons Israeliters daar uitgestap sonder om 'n wapen op te lig. Het die Israeliters daar uitgestap. My lieve broer, suster, jy kan reg in eie hande vat. Jy kan gaan kwaad vir kwaad vergeld, jy kan self dink jy's God, reg in eie hande neem, self probeer meneer wees. Maar jy kan nooit omdraai en sê jy het nooit geweet nie. Want ek sê vandag vir jou God het absoluut niks met moord en dood en bloed te doen, nie, my lieve broer en suster ons vyand tussen gees. Dis hoekom die Bybel ons leer ons vyand is nie te vlees se bloedie maar teen elke bose mag in die lig. Alles alles hier buite gaan oor gees. As jy vandag ster waar wil jy heen gaan? Nee, ek wil Hemel toe gaan. Die plek waar jy nie wil gaan is in gees. Ons God die Vader wat ons aanbid en dien, hy sit op sy troonstoel bo in die hemel. Is hy gees of vlees? Hy is gees. As jy tot bekering kom, ontvang jy die Heilige Gees. Is dit gees of vlees? Dis alles gees, my liewe broers en susters. En net so kom Satan en sy bose magte ook na jou toe. Alles is in gees. Ja, hy kan jou geestelik aanval, hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval. Maar die grootste fout wat jy in jou hele lewe kan maak, is om reg in eie hande te neem. Die Woord sê die oordeelsstraffe, vergelding vir kom God toe. Dit kom nie jou toe nie, dit kom nie my toe nie, dit kom nie Satan toe, kom geen mens toe nie. Die oordeelsstraffe, vergelding vir kom God toe. Die Woord sê wat help het jy nou my Here, Here en jy gehoorsaam nie my woord nie? So jy het 'n keuse, jy het 'n godsdienstige reg of vir my te verskil. Maar moet nooit reg in eie hande neem. Ek dink God se seën is daaroor nie. God het genade na die tafel toe bring. Ons is onder 'n nuwe verbond wat deur Jesus se bloed beseël word of beseel is. En ek kan vandag vir julle sê om 'n ander persoon dood te maak het absoluut niks met God en sy koninkryk te doen nie. Dit is alles Werke van Satan of van die gees wat uit jou uit manifesteer wat hulle moet raak en eie aan die vat. Jy met jou vertroue in jouself en jou wapens en jou wapentuig en bomme en gewere en ja, jy moet jou jy, jy moet jou geloof daarin stel. Dis jou keuse of jy dit gaan doen. My liewe boetie sussie, dis my woord wat vanoggend op haar druk. Dis 'n snaakse woord wat ek praat oor snaakse goed vir oggend. Maar ek wil dit graag met julle gedeel het want dit is 'n gelewensles wat ek ook vanoggend in my hart drasseer in pyn. Dit sal genees. Ek weet dat die Here sal As net die Here wat 'n gebroke hart kan terugsit aan mekaar en ek vertrou hom ook daarmee. Maar ek kan terwyl ek so emosioneel en lekker is, ek kan ek hierdie boodskap sterk uitbring en uit my hart uitpraat. Mag die Here die saad wat vandag in jou hart geplant word, mag die Here daai saad bewaar en beskerm, kunsmis en water gooi, mag hy daai land in oes as die saad ryp is. In Jesus Christus se kosbaarheid. Dan dankie vir die luister. Mag almal 'n geseënde dag 'n geseënde week Vorspoedig hê vrede word vir julle almal toegewens in Jesus Christus se naam. Amen.